Familie. Wijse. Welvaart. Is jouw familie reg om wijs met welvaart te werk? Welkom bij die wekelijkse gesprek waar kenners saam met families na eerlijke antwoorden op moeilijke vragen soek. Ontdek ware wijshede vir jou familiese welvaart. Hi Almarie, baie welkom terug. Hallo Willem. Ons is in een nieuwe deel van ons 52 weke saam. So, ons het gesê, lekker om jou weer te sien. Ja, ons deel hierdie 52 weke, deel ons in 9 themas. So ons is al deur ons eerste thema. Ons vorige thema het 6 vrae gehad, hierdie thema het ook 6 vrae. So hulle dit daarom in gemeen. So dit was lekker geweest om oor die eerste thema met jou te kuier en te gesels en daar het ons gesels oor wat beteken het om ryk te wees. So ons bied hierdie aan as 'n webinar en dan is het op YouTube as 'n video vir die van julle wat wil kyk. So ons gaan julle ons kykers noem. Die van julle wat dalk wil oefen en wil luister op 'n potgooi, en dis op van die belangrike potgooi kanale, Spotify om een te noem, Amazon se kanaal, Google, ja, en iTunes vir die Apple gebruikers, ja, soos op verskillende kanale wat jy lekker hierna kan luister. Maar ons tweede thema is nou my veld, so ons gesels oor familiewyse welvaart, maar die bou van welvaart moet 'n mens goed beplan. So dit gaan oor finansiële beplanning, om nadenkend te beplan. So ek dink voor ons in die eerste vraag, wat eintlik ons 7de vraag in die reeks is ingaan, wil ek dalk net vir Almarie kans gee om haarself voor te stel. Of eintlik moet ek jou nou al kan voorstel. Ja, kan ek probeer? Jy kan probeer, ja. Ok, maar gee my dan 'n punt uit 10. Ek gaan die kort weergawe doen. So, Almarie is 'n professor, maar ek mag haar nie in die program professor noem nie. Sy is by Nelson Mandela Universiteit 'n professor waar sy jare terug eintlik een van die eerstes was in Afrika wat in familiebesigheidsbeplanning, opvolgbeplanning gespesialiseer het. Sy doen navorsing ook in die veld. Publiseer, maar navorsing bly nie akademies nie. Sy is ook hoof van die eenheid, direkteur in die familiebesigheidseenheid wat sy gevestig het en saam met van haar kollegas baie professioneel bedryf hier by die universiteit waar hulle hierdie navorsing prakties maak vir families in besigheid. En dan mag ek nie vergeet nie dat sy ook 'n konsultant is en al vir 16 jaar in die veld werk. So en daar doen ek werk saam met haar. So ek dink dis Almarie. Almarie in die netwerk. Dit klink te goed as jy dit sê. Okay, nou blaas. Maar ek gaan jou nou voorstel. Ons blaas dan nie ons eie beelie in die tweede nie. Nee, dit maar dis wonderlik. Ja. Nee, dis ek wil eers sê dis my voorreg. En ek sien vreeslik uit na die volgende 6 episodes want ek weet jy's 'n groot expert. Maar ek dink wat hulle nie van jou weet nie is dat jy 'n M het. En ja, maar jy my ook ry. Ek kan ook nou onthou 'n M in teologie. Ja. Maar jy het ook 'n M in beleggingsbestuur en jy's 'n finansiële beplanner. Ja. Maar dis vir my wonderlik om jou passie te hoor dat vir jou gaan dit baie dieper as om net geld te skuif van een beleggingsfonds na ander of welvaart te skuif. Ek weet jy gaan een van die dae Amerika toe en daar gaan jy besigheid doen, maar jy woon ook gereeld kursusse by. En jy en jou vrou doen ook geestelike leierskap en baie seminare en goed wat julle aanbied. En vir die van julle wat ontbytsake kyk, dis waar ek jou die eerste keer in persoon gesien het. En baie groot voorreg vir my Willem om ek dink dit is ongelooflik jou kombinasie van expertise. En dan natuurlik is RIG adviesdienste is jou besigheid, jou baba of julle jaar. En ons sê ook baie dankie vir die besigheid wat ook hierdie reeks borg. So baie ons kan nie sonder borge nie. So baie dankie ook dat jy en die besigheid dit borg. Ja, baie dankie Almarie. So kom ons kyk bietjie hoe beplan ons. So ons 7de vraag eintlik nou, is die 7de week wat ons hierdie saam doen. Mens kan nie glo tyd gevlieg het nie. Vra ek 'n baie eenvoudige vraag net saam met jou aan ons kykers en luisteraars en dit is moet 'n familie 'n finansiële plan hê. En ek praat nou nie net hier van die individue binne die familie nie. Ek praat nou, so jy kan sê, moet ek 'n finansiële plan hê? Ja, beslis. Moet my gesinne finansiële plan hê? Ja, beslis. Moet die familie 'n finansiële plan hê? Ja, beslis. Moet ons besigheid 'n besigheidsplan hê? Ja, beslis. Maar beplanning moet ons doen. Dit is verseker, so ja. Willem, kan ek miskien vir die mense net 'n konteks gee? Ons het nou want dis baie keer in die praktyk, wat was eerste die hoender of die eier? Ja. En hoekom ek nou dit sê, is baie families begin by finansiële beplanning of besigheidsbeplanning. Ja.
En dan soos hulle daardoor gaan, dan kom al die drade los en die wiele val af. En dit gaan nou snaaks klink, want die eerste 6 episodes het jy spesifiek die vraag gevra, maar hoe los ons 'n verantwoordelike nalatenskap? Ja. Hoe belangrik is die familiegeskiedenis? En nou spring ons ewe skielik na die financiële plan toe. Ja. Maar die goed, alhoewel ons dit in 'n orde doen, is die goed eintlik interverweef. So die een kan amper trigger een ding en dan andersom. So die financiële plan, baie keer kan eintlik vir jou vat na baie dieper vrae waarmee ons begin het in deel 1 en andersom. So ek wil dit nou net graag, dit slaan my nou nogal, jy weet, die context van hoe die goed by mekaar pas. Ja. En weet, miskien kan het ons kijkers en luisteraars help as ons miskien 'n ander woord as plan gebruik, want 'n plan is amper ons bou 'n huis of, maar ek hou baie meer van die beeld van 'n padkaart, want 'n padkaart sê ons is baie op reis, weer deur die ops en die afs, en ons moet gaan kyk waar ons vandaan kom, die gesprek wat ons verlede week gehad het, maar ons moet ook kyk waar ons wil wees, so weet ook ons doelwitte, die eindbestemming wat ons graag wil bereik, en dit skakel eintlik baie mooi in by die nalatenskap wat ons wil laat, die waardes wat ons langs die pad wil bou. So ek praat baie keer oor 'n finansiële plan as 'n padkaart na ware welvaart. Baie oulik. Ja, dis vir my. En in episode 5 het jy ook baie mooi vir ons quotes gegee van baie bekende, ek noem hulle amper filosowe, want dit is sulke wyse manne, jy weet, wat jy ook vir ons gesê het, dit is so belangrik, jy weet dat mens onderskeiding het, as jy dan hierdie finansiële beplanning gaan doen, want is baie keer een keuse tussen twee goeie goed en nie net een belangrike welvaart oordrag nie. Ja, en die pad is hard en is 'n taai pad met sy ops en afs, maar jy moet hierdie pad met passie stap en jy moet het doelgerig stap. Ja. En het gaan oor in Engels baie meer as net oor die money, dit gaan oor die meaning ook. Ja. Jy moet hierdie pad met al die swaar kry, en opofferings en ook al die blydskap wat jy langs die pad ervaar, moet jy met betekenis kan vul. Ek dink dit is belangrik. Ja, soos ek kan terugkyk na my loopbaan van omtrent 20, 25 jaar in finansiële advies, wat finansiële beplanning 'n deel daarvan is. Ek dink advies is die groter begrip, beplanning is 'n deel daarvan. En jy sê vir my sê, wat is die 3 groot woorde wat ek vir ons kykers en luisteraars moet gee? Sal ek sê, dit gaan oor tyd. En hier moet ons leer om geduldig te wees. Vinnig is gewoonlik nie goed nie. Vinnig geld maak is baie keer moeilikheid soek. Jy weet, dis een of ander skema wat jy jou kapitaal gaan kos. As jy vroeg begin en lank belê, gereeld bydra, tyd is jou vriend in finansiële beplanning. So dis 'n lang pad. Hierdie is nie 'n 100 meter dash nie, hierdie is 'n marathon as ek dit so kan stel. Ja, daar moet geld wees en ons sal, weet of jy dit by wyse van beleggings oor tyd bou of daar lewensverpolis wat dood met dood uitbetaal, geld los baie finansiële probleme op. As daar nie is nie, dan het ons moeilikheid en een van die grootes is kommunikasie. Ja, of die gebrek aan. Ja, die gebrek aan. Man praat nie met sy vrou oor sy testament en hoe hy beplan het nie. En sy dink alles is okay en hy val weg en het is nie. Skrik. Of weet, binne groter context van 'n gesin. Nie. Kinders dink als vir hulle gesorg, die pa het weggeval is nie die geval nie. Hulle kan nie gaan studeer nie. In 'n groter besigheid ook, jy weet, soos 'n familiebesigheid, kommunikasie is belangrik. So tyd, geld en kommunikasie, sal ek sê, kan ek by jou aansluit, Willem, is my so belangrik dat jy tyd eers te noem. Want ek wil daarby aansluit is dat as ek gaan konsulteer op opvolgbeplanning, jy weet, mense soek 'n bloudruk. Ja. Hulle wil hê jy moet vir hulle 'n resepie gee. En ditselfde gaan, so jy sê dis 'n marathon. En ek sê baie keer, ek hou ook van die woord proses. Ja. Dis nie iets wat oornag gebeur nie, en dis iets wat baie kommunikasie, baie keer baie konflik en goed, so ek dink dis baie belangrike ding wat jy noem, is dat daar moet geduld wees, en dis 'n proses. Dis nie iets wat jy weet, daar is baie finansiële beplanne wat jy van die internet kan aftrek, daar is 'n besigheid, maar dit is baie dieper as net die syfers. Ja, dit is persoonlik, want dit gaan oor die padkaart en jou bestemming en jou doelwitte lyk dalk anderster as myne. Goed, en dit bring ons by hierdie woord, doelwitte, doelstellings, help ons dalk net gaan die verskil te verstaan, sonder om nou hare te knoop op semantiek. Soos my professor vir my geleer het, is ek dink doelstellings is langer termyn, is oor 'n jaar of 2 jaar, en doelwitte is baie spesifiek, so binne hierdie jaar
wat betekent het voor bemarking, wat betekent het financiële doelwitte, wat betekent het voor die operationele bestuur. Okay. Maar Willem, dit is maar baie na okay, so doelwitte behaal ons eindelijk op die pad na een doelstelling. Na doelstellings. So, dit is die, goals wat jy behaal na een groter... En doelstellings, as ons doelstellings bereik, dan kom ons by ons missie uit. En as ons missie bereik het, kom ons by ons visie uit of ons purpose, ons doel. Okay. So sien jy die nou maar net as dit waantoe jy hier werk. Ja. Maar hier is perspektief belangrijk, want mensen raak baie keer gedisoriënteerd. Hulle weet waartoe hulle wil gaan, maar hulle is nie altemaal seker precies waar hulle is en of hulle in een goede positie is om te kan klaarmaak nie. En daar het ons die data nodig. Nou, dis nie om te spog nie. Ek het dit nie in goeie shape klaargemaak nie, maar ek en Elmer het al twee vol eistermanne hier in Port Elizabeth gedoen. Maar jy sal dit nie nou sê nie. Jy in 2010 en? 2012. 12, ek in 2013. So Elmer het dit lang al klaargemaak en toe probeer ek, ons mekaar nie eens geken daai tyd nie. Wat my gebeur het, ek het baie lekker geswem en ek het fiets gery, maar ek het die fout gemaakt, ek het met my padfiets skoene gery en ek het daai tyd ook geoefen vir die Absa Cape Epic. En ek het baie tyd op my bergfiets met my bergfietsskoene gespandeer. En die drukpunte op my padfietsskoene, noodloos om te sê, toe ek na 7 ure van my fiets afklim, toe is my voete blaas. Ek het my tekkies aangetrek en besef, ek het my Garmin gevat en ek het gaan kyk, okay, ek het 7 ure oor, ek moet 'n marathon basis teen 6 km per uur, moet ek om klaar stap en dan wil ek graag 11:45 uur aan klaar wees. Ek het in my Garmin ingesit en ek het begin stap. Baie mense langs die pad het vir my gesê, jy gaan nie klaar maak nie, jy moet vinniger, jy kan nie stap nie, sulke tipe van goed. Maar ek het perspektief gehad, al was ek 20, 30 kilometer van die eindpunt af. En jy het 'n doelwit gehad. Ja, dat ek het in tyd gaan maak. So perspektief sê net vir mense, waar jy is, hoe ver moet jy nog gaan, gaan jy vinnig genoeg om daar te kom, en met finansies werk het baie dieselfde, so daar is baie belangrik. En dan as jy weet, jy is op koers, dan kan jy vir 'n oomblik ontspan, jy kan by 'n waterpunt dalk nie net gou water sluk nie, maar iets eet, en dan sien jy raak weer achter, en dan kry jy afdraandetjie, en dan kap jy gou 'n draffie, en dan kyk jy, en dan sien jy maar nou so weer op plek, en ek kan nie eindelijk 'n beter beeld in hierdie context gebruik. Dis eigenlijk wonderlik, so jy sal kan identificeer daarmee. Goed, ek het 'n prentjie voor ons vir 'n kort advertensiebreek gaan RG Adviesdienste borg hierdie vir ons. Maar as ons geld het, so ons genereer inkomste, kan ons net 'n paar goed met die geld doen. Weet, in die kort termijn, ons hou nie daarvan om het te sê nie, maar gaan ons belasting betaal en ons gaan skuld betaal. En ons gaan hopelijk vrygewig kan wees en kan gee en verder gaan ons lewenskostes betaal. Enige surplus wat ons het, val eintlik dan nou van een mandjie af deur na ander en dan kan ons langer termijn doelwitte kan ons, of doelstellings kan ons nastreef daarmee. Maar hierdie is ons kort termijn onmiddellike, eintlik maar behoeftes wat ons met geld kan bevredig. Ons kan nie geld twee keer spandeer nie. Ek kan nie nou geld vir die kerk gee, en dan gaan ek volgende Sondag terug en sê, dominee, kan ek die geld terugkry asseblief, ek het belasting om te betaal. Nee, jy kan die geld net een keer gebruik, jy weet, soos jy het gegee. Nou strings attached. Ek kan die dominee van ons gezicht net sê. Okay, maar die belastinggawe sal ten minste bly wees. Of as jy dalk 'n paiement op jou huis moet betaal of so. Okay, hier vloei nou surplus geld deur, en hiermee kan ons 'n klomp verskillende goed doen. Ons kan dalk ons skuld vinniger betaal en vrykom van skuld. Ons kan ons oudag veilig maak en vir ons aftrede voorsiening maak en finansieel onafhanklik wees. Ons kan familiebehoeftes, mense wat ons familie swaar kry, weet, kan ons help. Kind wat raak nie kan bekostig om te gaan studeer nie, kan ons in die proses help. Ons kan leefstylbates koop. Daar is nie fout om 'n tweede huis so wat te koop as jy eerste een afbetaal is nie. Ons kan nog meer vrygewig wees, ons hoef nie net vir die kerk te gee, ons kan vir ander instellings kan ons ook gee. Of ons kan gaan en gaan sê, maar ek wil 'n nuwe besigheid begin, ek wil werk skep, en so daar is baie langer termijn aanwendings vir geld. En in hierdie hele proces is daar, of in die verskillende maniere ons geld kan aanwend, is daar dan sekere stappe wat ons kan volg, en dis basis 'n finansiële beplanningsstap. Ons gaan bepaal ons huidige situasie, dit geef ons die perspektief, ons stel doelwitte en doelstellings, dalk in die langer termijn, ons prioritiseer, want ons gaan eerst hierdie doen, ons kan nie alles gelyk doen nie, maar as ons dit klaar gedoen het, gaan ons dit doen,
En dan weet beheer ons oor tyd manier die contant vloei, partymal is al meer om te spaar, partymal minder, en dan moniteer ons ons plan, of ons kyk of ons op koers is met ons padkaart. So hierdie is 'n handige manier vir my baie keer net om op 'n grafiese manier finansiële beplanning te doen. Baie ouder. Julle kan gerus in die show notes gaan kyk van die potgooie, maar dan ook op die YouTube kanaal. Basies van die belangrike goed wat ons met julle deel, laai ons ook daar op, so ons sal hierdie prentjie dan ook vir julle daar oplaai, dat julle het kan aflaai en ja, dit gebruik in julle beplanning. Ons is binnenkort terug, ons gaan vir 'n baie kort advertensiebreek, dankie aan RIG wat hierdie vir ons moontlik maak. Hoe gaan dit met jou geldsake? En met jou, jy sien, in die soeke na wins vergeet jy soms om jou beleggings met jou waardes te belyn. En dus wanneer dinge begin skeefloop. So, het jou beleggingsportefeulje waarde en ook waardes, RIG adviesdienste. Sorg dat jou beleggings by jou pas, sodat jy trots kan wees op elke maatskappy waarin jy belê. Hoe jy geld maak, maak saak. Belyn jou beleggings met jou waardes. Kry jou finansies op koers met 'n persoonlike padkaart na ware welvaart. RIG, wysheid vir ware welvaart. Right, welkom terug ook aan ons kykers en aan ons luisteraars vir ons lekker gesels oor of het belangrik is vir 'n familie om 'n finansiële plan te hê. Willem, ek wil 'n bietjie vir jou vra nou 'n slag. Ja. Jy het nou genoem in jou sketsie of vir die mense wat luister dat geld vloei die hele tyd, nê, ja, na verskillende prioriteite toe. Maar jy hoor baie keer as mense goeie kontantvloei het nie, dan is jy in die moeilikheid. Ja. Vat ons bietjie prakties, wat is kontantvloei en hoekom is dit so belangrik? Ja, soos wat ons kykers veral op die skerm gesien, maar ons luisteraars kan gerus die prentjie gaan aflaai en bietjie daarna kyk. Is die beheer van kontantvloei in enige finansiële plan net baie belangrik. So, ons kan kontantvloei gaan afbreek in sy verskillende komponente. Een belangrike ding is ons moet inkomste hê. So jy vloei nou inkomste in. En nou kan ons 'n klomp verskillende goed met die inkomste doen en dit ons daar gesien. Maar dan is daar uiteraard ook uitgawes. As jy meer uitgawes as inkomste is, dan het ons negatiewe kontantvloei, dan het ons moeilikheid. Maar ons kan ook in ons kontantvloei beplanning tydslyne hê waar ons nou mik vir 'n bestemming en om by daai doelwit te kom, weet ons hoeveel tyd het ons oor. So in my vroeëre voorbeeld het ek argiemens onthaalwe 7 ure gehad om klaar te maak. Maar dit kan ook 70 jaar of 7 jaar of 7 maande of 7 weke wees of 7 dae. Wat dit ook al, jy het 'n tydlyn en binne daai tydlyn moet jy sekere goed reg kry. Nou, dan moet jy in die proses ook sekere aannames maak. Nou, sonder om ons kykers of luisteraars met ekonomiese terme te oorlaai, goed soos inflasie speel 'n belangrike rol. Want inflasie gaan die koopkrag van jou geld oor tyd erodeer. Dit gaan wegvreet. So hoër inflasie, veral in jou ou dag, is mediese inflasie, daai tipe van goed, kan dit 'n impak hê. So jy moet sekere aannames daaroor maak. Jy moet ook sekere aannames gaan maak oor die groeikoers van jou beleggings. So jy land in die moeilikheid as inflasie vinniger wegvreet aan jou beleggings as wat jou beleggings groei, want dan begin jy 'n negatiewe groeikoers kry. Belasting speel ook partymal 'n rolie. Ons betaal byvoorbeeld redelik baie inkomstebelasting op rente wat ons verdien, maar dalk nie op dividende nie. So as die belastinggader ook nog aan jou opbrengste wegvreet en is dit net inflasie nie, dan kan jy baie vinnig met 'n negatiewe opbrengskoers sit. En dit verklaar baie keer hoekom mense in hulle ou dag sê op 65 die plaas verkoop, die mense in die dorp dink jy, maar die oom en tannie is ryk, hulle gaan belê hulle geld baie konservatief in die bank teen 'n rentekoers, rentekoerse is laag, betaal 'n klomp belasting op die rente, maar inflasie begin hulle later vang, en dan sal in finansiële, kom ons sê algemene taal, is daar 'n eenvoudige reël, ons noem dit reël van 72, wat bepaal, in elke hoeveel jaar gaan jou geld basies die helfte van sy koopkrag hê. So dan is dit nie snaaks 10 jaar later, as mens sekere inflasie aannames maak en sekere laag groei aannames maak, dat hulle geld halveer en
10 jaar later weer al vier, en dat hulle hierso in hulle middelaar 80's is, en dan sal uit geld uit. En is nie omdat hulle onverantwoordelik was, of enige soets nie, hulle bates het net nie sterk genoeg gegroei, mense lewe ook langer nou, absoluut, he? Ja, nie, baie, baie waar, ja. So ons aannames, en dan ook die risiko's wat ons moet neem om risiko te beklei. So, die risiko van langslewendheid en inflatie is een baie groter risiko als markrisiko. Mensen zien die markte is op en af en hulle skrik en hulle gaan sit vir baie lang tye in kontant, maar hulle besef nie, dier die een risiko te vermy, neem hulle eintlik groter ander risiko, ja. En groter risiko's eintlik aan. Jy weet, so, die bestuur van risiko is belangrik, ja. Om 'n amptelike, jy weet, 'n professionele finansiële beplanner te hê, is ongelooflik belangrik. Baie. Jy weet, betaal eerder op die kort termijn vir goeie advies. Ja. Het is regtig, ek wil dit aanbeveel. Ja. Ja. So die aannames en die risiko's wat ons neem is belangrik. Ander bates ook, ons het nou gesê, die familie het ook 'n tweede eiendom wat hulle as 'n belegging gekoop het, wat hulle op 'n stadium gaan te gelde maak en daarmee gaan hulle hulle aftreekapitaal aanvul of dit gaan het vir hulle moontlik maak om dalk in 'n aftree eenheid te kan inkoop en die familiehuis kan dalk weer nagelaat word vir die kinders of maar daar is 'n plan. So, dis nie net altyd kontantvloei nie, dis ook bates wat ons te gelde maak wat later deel van ons kontantvloeibeplanning in ons ou dag raak. So ek dink, weet, dis in 'n netedop, maar van die belangrike goed wat ons in kontantvloeibeplanning, in groter finansiële beplanning, in gedagte moet hou. En ek dink as ek kan afsluit met 'n gedagte wat ek oor jare maar geleer het is, finansiële beplanning is een komponent van dit wat 'n mens doen. As hier 'n groter familie is, is die beplanning van die individuele lede en ook die groter familie se sake belangrik. As jy 'n familie besigheid jou voortuig is, raak beplanning in daai spasie ook belangrik. Maar in hierdie geïntegreerde holistiese beplanning, kyk ons tipies na beleggingsbeplanning, ons kyk na aftreebeplanning, ons kyk na boedelbeplanning, ons kyk na belastingbeplanning, versekering speel ontsettende groter rol, want terwyl ons bates bou, is dit baie belangrik om te gaan sê, maar jy's, as ons nog nie die bates bymekaar gemaak het nie en iets gebeur, kan daar ten minste versekering uitbetaal wat die nodige kapitaal daar stel om kinders dalk deur skool en universiteit te sien of 'n weduwee of 'n weewenaar, ons maak al twee kante toe praat, weet, finansieel net minder afhanklik te maak of te versorg. So, mens moenie die beplanning rondom versekering miskykie nie. En dis nie net lewensversekering, dis ander fasette van versekering. So wat jy eintlik sê, dit is nie net kontantvloei nie, daar is soveel dissiplines betrokke by hierdie hele finansiële beplanningsproses. Ja, en die adviseer moet eerlik genoeg wees om te sê waar hy of sy en watter areas hulle sterk is, en as daar velde is waar hulle dalk nie die nodige kundigheid of kennis het nie, dat hulle eerlik is daaroor, en dat mens daai kundigheid in jou beplanning dan betrek. So Willem, kan ek vir jou nog net miskien 'n laaste vraag vra? As jy nou so die finansiële beplanning doen, hoe gereeld moet jy dit hersien? So kom ons sê, ons het nog gesê, is 'n proses, het vat tyd. Kom ons sê, jy is nou op 'n punt waar jy nou voel, jy kan, hoe gereeld moet 'n mens so 'n plan hersien? Ja, is 'n baie, baie goeie en 'n belangrike vraag, Elmarie. Ek sê altyd vir individue en families, gaan kyk na groot lewensgebeurtenisse. So, jy kry jou eerste salaris-check, of jy staan op trou, en daar's 'n stuk beplanning met jou huweliksvoorwaardekontrak episode waaroor ons nog weer daaroor breedvoerig gaan gesels, of die eerste klein ding word gebore, of jy ontvang 'n erfporsie van 'n pa of 'n ma, oupa of ouma of tannie, of wat ook al, weet hoe gaan jy met daai meevaller werk, en dan ook, so wat jy nader aan aftrede kom, gaan kyk net of jy op koers is, jy weet, met aftrede. Gaan maak 'n eerste behoorlike testament, maar gaan doen daarmee saam ook 'n boedelbeplanning, veral as jy afhanklik is, die klein kindertjies of 'n gade, en gaan maak seker as jy wegval, dat hierdie mense goed nagelaat is. So, ek sal sê, as mens 'n spontane, natuurlike proses hier volg, soos wat die lewe gebeur, dan gaan het goed. Maar as jy net 20 jaar terug al jou kinders gehad het, maar hulle is nog nie in jou testament nie, weet, dan het jy hulle of vergeet of onterf. Maar as jy wat ook al die geval is, laat die testament. Maar as jy doodgewoon net laks was om nie aandag aan die plan te gee nie, weet, dan is dit baie nalatig. So wanneer moet jy jou finansiële plan doen? Gister. Ja. Weet, baie, dis iets wat mense uitstel. Weet, ons sal op die internet allerhande goed gaan lees, is
Het, wat is die beste skorrelgoedwasmachine en dit en dat. Ons doen baie keer baie meer huiswerk daarop as wat ons op ons finansies spandeer. En is eintlik baie hartseer dat mense nie meer tyd hier spandeer nie. En ek vind baie keer as ek in my konsultasie werk, dan ek fokus nou op die sagte goed en dan gee ek hulle vir julle oor. Maar dit is my skokkend hoe baie mense nie weet sy testament is 20 jaar opgestel, laas opgestel, baie van die volgende generatie wat hulle in hulle 30s is, 40s het nie eens testamente of niemand weet wie is die trustees of die begunstigdes van die trust nie, so jy weet my skrik en dan ja, so ek dit is eintlik 'n baie belangrike ding dat 'n mens eintlik dan ook 'n goeie verhouding met jou finansiële beplanners bou oor tyd. En miskien as 'n kliënt ook op hulle sit, jy weet, mense raak besig, so jy dink jy altyd daaraan om dit hersien nie so. Ja, terwyl jy praat, dink ek aan die ou gesegde, jy weet, those who fail to plan to fail. Ja, dit is anders in hierdie spasie, baie waar. Goed, so ons vraag vir die refleksie volgende week. Ons gaan sit 'n bietjie en dink diep oor, wat is die ergste ding wat kan gebeur in jou familie met beplanning en as dit wel gebeur, hoe gaan dit jou raak? So ons dogtertjie was 3 jaar oud, toe vlieg ek en Karen my vrou Amerika toe vir die eerste keer saam en dis letterlik 'n maand na die vliegtuig en die torings in vasgevlieg het. My vrou het my so gekyk en vir my gevra, Willem, as het ons in die vliegtuig was, wat dan? Ja. En ek is daar as 'n adviseur gekonfronteer met hierdie stuk realiteit. Ja, daar's risiko's, ek weg, val my kar en sal my kar sal kyk, of anderster om, maar wat as ons saam iets oorkom? En ek moes baie vinnige paar planne in plek kry. Kan ek gou vir jou voorbeeld noem? Ek het verlede jaar in COVID toe bel 'n boer my, iewers in die Oos-Kaap, en sy seun, wat net die boerdery oorgeneem het van die Kaap, klein baba seentjie van 4 maande, het gaan kuier by 'n vergadering, gegly met die motorfiets op slag dood. So die opvolger is toe oorlede en die ma is toe by die gastehuis en goed bestuur het, is toe 4 maande later aan COVID oorlede. En nou lang storie kort te maak, en die pa het intussen 'n baie groot operasie gehad en toe het hulle nou agtergekom, maar sy boedel is nie, hy moet eintlik nou ekstra polis en jy weet betaal, en hy is al in die 70. So weet jy, in 'n oogwink het hulle lewe totaal en al net verander, maar ook finansieel. Ja. So dit kan met die beste van ons gebeur, Versteker. Jy weet, en ook toe die advies van 'n finansiële beplanner ingekry. So dis baie belangrik. Mense kan nie dink, maar jy weet, jy dink altyd om vir die ouer mense voorsiening te maak, maar is belangrik om ook te kyk na die jonger generasie. Ja, nee, verseker. En is nie om paranoïes te raak nie. Gaan doen die beplanning en gaan aan met jou lewe. Maar as mens nie die beplanning doen nie, dan sal altyd hierdie stuk onrustigheid, nie dalk in jou eie hart nie, maar ook, weet, daar's nie omgewing van gemoedsrus. En dis die derde weet, dimensie van dit waaroor ons hier gesels. Ja, ons moet doelstelling sê, ons moet die regte perspektief hê, maar ons wil ook op die einde van die dag daai stuk finansiële gemoedsrus hê en beplanning help ons om dit te kry. Ons het nie beheer oor alle omstandighede nie, maar kom ons gaan werk met die goed wat binne ons beheer is. Ja. Die markte sal op en af en die lewe sal gebeur, maar ons het die verantwoordelikheid om te werk met dit wat binne ons beheer is. Dankie Willem. Goed, Elmarie, dankie vir jou. Ja, nee, gaan loer gerus op ons webwerf rig.ac. En dan ook, julle kan my en Elmarie kontak by info@rig.ac, rig die e-pos aan my, Willem, of aan Elmarie, of aan ons saam. Ja, waaroor gesels ons volgende week? O, dis ook nogal een van my gunstelinge, want ek weet Jackie, een van my collega's, hulle doen ook finansiële beplanning, gee vir die studente. Maar moet jy in jou ou dag steeds spaar? Of kan jy maar met gemoedsrus, finansiële gemoedsrus, ja, ja, wat jy nou gesê het, kan jy spandeer ook? Ja. En dis 'n groot issue vir die families. Ja, hierdie gaan oor gedragsfinansies. Ja, en hoeveel kan jy spandeer en wanneer kan jy dit spandeer en ja, ook wat kan jy te suinig wees? Hoe? Verseker, ons gaan daarna kyk volgende week. RIG.AC, dankie almal. Volgende keer gesels ons verder oor wyshede wat families nodig het vir ware welfaart. Familie. Wyse. Welfaart.